Goeienaand, liewe kykers. Ons groet u in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ons is weer terug vanaand. Dis vanaand vandag die 4de Junie en ons is terug met die reeks man tot man wat ons dinge praat oor manlike dinge, soos ons sê. Dinge wat ons as manne raak in die lewe. Ons sal nie by alles uitkom nie, maar ons vertrou, Pastor Lincoln, dat ons dan in die reeks tot 21ste Junie, tot op Vadersdag, soos die Here wil, baie aspekte sal dek, en ook dat die Here deur dit, tot ons lewens en u lewens sal praat ook self. Ons vertrou ook self dat manne uit hierdie ervarings sal leer, en vanaand het ek en Pastor Lincoln hier, om net so kortliks 'n bietjie te gesels, en ek is bevoorreg om hom hier te hê, en hy kan homself voorstel, en ek dink kom ons bid eers, en dan stel ons onsself voor, ek kan nie jouself voorstel, nee, kom ons bid saam die laas. Vader, ons sê vanaand, dankie Here vir 'n voorreg, Here, 'n genade kans om vanaand weer hier te kan wees, Here. Here, ons sê vanaand dankie vir hierdie program, Here. Dankie Here dat u in die saak is vanaand, Here. Dankie dat hierdie saak, Here, baie manne se harte sal aanraak vanaand, Here. Dat baie manne sal kom en met ons sal skakel, Here. Dankie Here vir die boodskap wat sal uitgestuur word na elke man vanaand toe, Here, in die magtige naam van Jesus. Seën ons vanaand, Here. Elke woord wat sal uitgaan, seën dit in die magtige naam van Jesus. Met baie danksegging. Amen. Amen. Prys Here, baie dankie Pastor Lincoln. Dankie. Ek glo dit is 'n reeks wat spesifiek spesifiek fokus op manne. Yes. En die uitdagings wat manne in hierdie tyd ervaar, en ook om te praat oor hoe hanteer ons daai tipe van uitdagings as manne. En nogals belangrik, maar ons het nog gister met Pastor Louis mos gepraat. En vanaand gaan ons dieselfde konsep net so 'n bietjie bespreek van ons vaders en wat kan ons leer by daardie manne wat so in ons lewens betrokke was. Ons verstaan ook, liewe kyker en luisteraar, dat daar is manne, dogters wat vaderloos groot word. En maar ons wil ook net vir u die positiewe kant ook bring, om te vertel van die mooi dinge, hoe kan ek sê, die vaste dinge wat in ons lewens oorgedra is. En hoe dit 'n verskil maak in ons lewens in vandag. So, Pastor Lincoln, kan u jouself net voorstel asseblief? Goeienaand, liewe kykers. Ek is Pastor Lincoln Benjamin, ek is af van Hermanus. En dit is vir my 'n voorreg om vanaand saam met u te kan wees as kykers en ook met ons aanbieder Apostel Leon. Baie dankie vir die uitnodiging. Baie dankie dat u ingeskakel is en dat ons vanaand saak maak in die lewe en dat u vanaand ons programmetjie sal geniet. Baie dankie. Glory. Ek kan vir ons mos sê, wie is u vrou, wat is haar naam en at least hoeveel kinders sy het ten minste. Okay. Alright, my vrou is Jolanda Benjamin, sy kom daar van Kuilsrivier van Wensvan is Fransman. Ek het 3 kinders. Okay. Ja, 3 kinders, 3 dogters. Een is getroud, twee actually is getroud. Die een het nou in die lockdown en die ander een nou getroud. En dan vir die 4de keer word ek nou weer oupa. Awesome. So jy is al 'n oupa al? Oupa van... Maar jy lyk nou so jonk. Ja, van 3 kleinkinders. En ek is 30 jaar al getroud daar. Prys die naam van Praise the Lord. Ek gee vanaand die Here die eer af. 30 jaar getroud. Halleluja. Ek weet Pastor Lincoln, ons het altyd hierdie ding in die kerk waar ons praat van ons prinsesse. Ja. You know, hy try altyd. Hy try altyd om vir my te verbeter of te verbeter op my sê goedjies. Verstaan nie? So as ek nou sê ek is met die beste vrou getroud en met die mooiste blomme, probeer hy weer iets beter sê as dit. Maar ons is dankbaar dat die Here julle uitgespaar het vir 30 jaar en Suster Jolanda en dit is regtig 'n voorreg ook om vir julle te ken. En 'n pad met julle te loop in die Here in. Die Here het 'n mooi pad met julle geloop. En die journey gaan nog aan en so leer ons in die lewe in. So ons prys die Here daarvoor vanaand, liewe kykers. En vanaand Pastor Lincoln sê gou vir my net gou, ek wil net iets hoor. As u nou kyk na wat u pa vir u geleer het, en ons gaan nou hoor van
wat u 'n paar konsepte wat u by hom geleer het. Pastor Louis het vir ons vertel gestaan en ek was so wow. En dit was vir my so awesome. Ek weet van ons kykers het dit baie geniet. Ja. Ons het van die reviews gesien of van die comments gesien en wat kykers letterlik vir ons gesê ware man. Ja, you know, hoe sy pa Mr. Williams 'n verskil gemaak het in sy lewe. En vanaand is ons hier, liewe kykers, weer eens om te hoor hoe Pastor Lincoln se pa 'n verskil in sy lewe gemaak het. Positiewe goed. Ek sê altyd as gou om te praat van die negatiewe, maar ons vergeet daar is positiewe aspekte wat ons ook moet reflekteer in die lewe. So kom ons luister gou so na 'n paar van hierdie wat Pastor Lincoln, ek sal so tussentyd inbreek, as ek nou hoor, wow, dis allemaal 'n awesome punt wat hy daar noem, ek moet ons om 'n bietjie, dit is so 'n bietjie uitmergel, uittrek, uitbrei, verstaan nie, om te hoor. Pastor Lincoln, vertel vir ons 'n bietjie man, die pa se naam en van, en dan kan hy net met ons deel, wat hy vir u geleer het. As hy baie dankie Apostel Leon. My pa was 'n krangige brandweerman. Ja, hy was sy naam was Pieter Benjamin. Pieter Johannes Benjamin. Hy was lief as hy gesign het as hy die ewe PJ Benjamin. Ja, hy het gewerk by die Oeverstrand Hermanus munisipaliteit by die brandweer en hy was 'n spanleier gewees. En hy was trots op wat hy gedoen het. Hy was baie trots op wat hy gedoen het en die ouens wat by hom ingeskakel het wat nou opgelei was as brandweerman. Ek het nou die dag met een gepraat. Hy is nou vandag die adjunct hoof van die brandweer. En hy sê vir my, dit is net om Piet wat ek vandag hier is. So hy was baie oor sy kwaliteit gewees. Ja, hy was baie oor kwaliteit en hy was baie gefokus gewees op ordentlike werk. So as hulle gegaan het vir 'n brand, moes hy wou sy voertuie netjies gesien het. As hy gegaan het vir 'n brand, die ouens het nou die voertuie reggepak en so, dan gaan hy terug nou na die brandarea toe en hy gaan doen eers inspeksies, hy nie nog warm kole wat daar lê of ietsie wat nog brand of rookie. So hy was tamelik was hy presies op sy werk gewees. En as hulle terugkom na die brandweerstasie toe, dan het hy nou altyd weer teruggegaan om nou die trokke te inspekteer en kyk dat die manne nou weer verskoon tog, dis nou na die tyd. Dis nou na die tyd. Net na die operasie. Dan het hy nog gekyk as die manne nou se gear nou reg en as ou nou nie reg as hy gaan huis toe gaan trek jy gou weer of gaan stort gou. Hy het toe die munisipaliteit nog nie die was fasiliteite gehad nie. Op die perseel nog nie. Maar hy het altyd gekyk dat daar kwaliteit diens is en dat daar netheid in sy werk was. Dis wat ek geleer het by hom. En toe ek nou die dag begin werk, en ek vir u vra gou, as ons nou voordat jy by die werk kom, so u sê van 'n jong stadium af in u lewe het u al geleer hy is 'n man van kwaliteit. Van kwaliteit, ja. En ek glo met dit was hy soos hy sê hy presiesheid, hy netjiesheid ja. Want kyk, as hy soggens sy uniform aangetrek het, moet elke naad moet 'n naad wees. Ja, 'n naad moet 'n naad wees. Sy badges moet reg wees, die epaulette moet reg sit. Ja, moet nie daar agter sit, dit moet reg op die skouers sit. Presies. Hy moet presies die pet moet reg wees. En as hy uitstap by hy sit, dan sê hy vir my, kyk hoe blink jou pa se skoene. Nou hoor jy nou self wat aan die gang is. Dis my interessant dat jy dit noem. Ja, kyk, hy was baie gefokus op skoene, want skoene, almal se oë val mos eintlik op 'n ou se skoene. Vir alle ou wat in die brandweer polisie trek is, jou skoene moet gedurig deur blink. Ja, en as hulle na brand toe gaan, dan trek hulle mos nou hulle brandweer boots aan, sal ek maar sê. Maar as hulle terugkom, is dit nou weer daai blink skoene. Wat vir my interessant is dat u noem die blink skoene. Luisteraars, hoor u wat Pastor Lincoln noem die blink skoene. Blink skoene, ja. En dit is nogals vir my baie interessant dat hy dit noem. Dit is, soos u nou sê, dit het uitgestaan net. Dit uitgestaan, ja. Dit het baie uitgestaan, ja. Ja, dit het baie uitgestaan. As hy saans inkom en daar stof op die skoene, dan vat hy nou die lappie en hy vryf hom so. Hy vryf hom so totdat hy blink. En hy gewoonlik aan wat ek van weet, as die skoene se voorpunt gekneus was of afgeskaal was, het hy 'n nugget gevat met 'n bietjie water en kers. Met 'n lepel en dat hy hom so opgevrywe. Ja, en as hy skoene uitkom, Apostel, kers. Hoe doen hy met die kers? Hy maak die lepel warm op die kers. Met die nugget, hy smeer die nugget aan die skoen.
maak hy die lepel warm op die kers, Ja. en dan vryf hy met die warm lepel oor hy nugget op die skoen, op die leer van die skoen. En hy sal die sê, die skoen het 'n fout gewees op hy skoen. Ek weet nie, maar dat is eerst wat ek kan dit hoor. Ja, jy kan dit probeer. Nee, maar ek is al verbaas, ek kon ook ons gedoen het, as ek geweet het. Ja, ek het my baie goedjies gewys, veral met die brandweerknope van die toue. Ja. Ja, dit is alles presies gewees. En die dag toe ek begin werk, toe ek gaan werk by die waterplant. Okay. Waar ons water moet rou water moet gaan suiwer. En daar het ek geleer van kwaliteit. En dit het my teruggevat na hom toe. Kwaliteit. So dit wat hy in my lewe gesaai het of geplant het, dit kan ek nou weer vir my kleinkinders teruggee. Okay. Soos veral met Dante, my oudste dogter se seun, ek vra baie aan of hom, wat wil jy hê moet jy en pa doen? Ja. En nie wat ek wil hê moet ons doen, wat wil hy moet ons doen. As hy nou in my lyn is, dan sal ek dit met hom doen. Maar as ek nou sien nee, dit is nog 'n bietjie anderste, dan sal ek hom nou reg leer daarso. Ek hoor wat jy sê. So jy sê nou jy het geweldig baie by u pa gekry actually. Baie geleer. In 1990 toe ek getrou het, toe het hy vir my gesê, as jy werk, moet jy gaan werk om vir jou familie te support. Kan jy daai net daar met die kykers deel? As jy gaan werk, dan moet jy gaan werk om jou familie te support en nie vir jou eie benefits. Wow. Ja, hy was baie besorgd daaroor dat as ek my salaris kry, ek moet bitter of nie of ek moet deel, my vrou deel daarmee, ek moet vir help met die huishoudings en daai tipe goed en nie na toe hardloop en na my eie benefits en goed gaan kykie. So ek moet eers sorg vir die huis en dan die ander goedjies kom agterna. Weet jy praat so, dit klink soos hy waarlik uitgestaan het as 'n familie man en hoof. Ja. En dit kan 'n mens nog as beny hoor. Ja, dit is mens nog as beny. Ek is nie spyt dat ek so 'n pa gehad het nie. Dat hy vir my die dinge geleer het nie. En waar ek vandag in die lewe is, kan ek net die Here dankie sê vir 'n pa soos hy gewees het. Ja. As er nog iets wat u nog kan deel met die kykers, luisteraars, wat uitgestaan het omtrent u pa? Hy was 'n fantastiese drywer gewees. Hy was lief vir groot voertuie. Brandweertrokke het hy gery asof wat karre was. Hy was altyd spoggerig as hy daar voor die deur gestop het met die bloedrooi trok. Hy was altyd die ou wat Kaap toe gegaan het om die voertuie te gaan haal in Kaap. En as hy nou in Hermanus inkom, dan kom hy eers by die huis, maar kom hy eers vir ons as die kinders wys hoe lyk die nuwe brandweertrok of hoe klink die siren of hoe lyk die nuwe ligte. So hy was eintlik in sy noppies gewees in wat hy gedoen het. Ek hou van hy woord, in sy noppies. In sy noppies, ja. So hy was eintlik trots. Hy was trots op werk. En om net vir iets vinnig aantal, nou die 2de Mei, voor die 2de Mei, voordat hy afgesterf het. Hy was so trots, né? Wanneer die brandweertrokke in die hoofweg verbyry, of hulle ry in die berg op, en dan staan hy en dan luister hy nou en dan sê, yes, like die jong manne van vandag, hoe ry jy die trok? Kan hy nie sêns daar laag hier toe nie? So dit was nog altyd binne in hom gewees. En sy laaste paar dae voordat hy afgesterf het in Mei maand, hy afgesterf die 2de Mei verlede maand, toe wou hy nog sy brandweeruniform aangetrek het. Net om 'n foto nog daarvan te Wow. En ons het toe vir hom, ons was toe nog so bevoorreg om vir hom 'n foto daarmee te kan kry. So en die ou wat vir ons dit kon gedoen het, die adjunct hoof, Angelo Aploon, hy kon toe reël vir 'n uniform en wat hulle toe sommer geskenk het vir hom en ons het hom toe sommer met sy uniform te ruste gelê. Ja. Met dit waar hy trots was, het ons hom huis toe gestuur. Ja, Pastor Lincoln, liewe kyker, as ek luister na Pastor Lincoln en hoe hy praat van sy pa en hulde bring aan sy pa en sy pa vereer, dan besef ek daar is nog steeds manne van kaliber in vandag se lewe.
En ten spyte van al die challenges wat ons as manne deurgaan, is dit belangrik om te verstaan as jy 'n mentor soos Ipa het, of 'n coach het soos Ipa. Kyk, 'n coach gaan nie met jou speel nie. Nee, as ek reg? Hy gaan nie. Weet jy, dis nogals een ding wat ek nou vandag praat met iemand. En ek sê vir die jong man, jy moet een ding onthou, 'n mentor kan nog sag wees met jou. Gaan nog sag wees met jou. Ja, maar nie 'n coach. Want hy stel vir jou doelwitte, lewensdoelwitte en so aan. Maar 'n coach gaan nie met jou speel en met my speel nie. Daai coach gaan jou druk. Hy gaan jou druk, ja. Want hy soek daai laaste greintjie wat jy nog en ek nog oorhou. As ek reg, 50 push-ups. Hy soek dit. Hy soek dit, ja. En as jy dit reg gedoen het, hy soek hy kwaliteit. Hy soek hy kwaliteit, ja. Nee? Ja, ek dink dus so aan hy skoene wat Ivan praat. Wat Ipa reg gemaak het, wat so stukken was, voor so afgedinges was. Verslons gelyk het. Ja, hy het hom mooi. Hy het hom sommer reg getune. Hy het hom reg getune, apostel. Hy het hom reg getune. En dan sit hy vir ure met hy lappie en hy vryf hy skoene so. Toe hy nog kind was, het hy dit gedoen. Ja, en selfs toe ek jong man ook was. Maar vertel gou vir my wat jy gedink hy het. Het jy gedink, ag wat is die regte ding om te doen, of het jy gedink, joh, toe ek kind was het ek dit nie verstaan nie. Okay. Toe het ek dit nie verstaan hoekom in die skoene bietjie is maar net 'n werk. Ja. Maar toe ek nou begin 'n jong man word en begin sien waaroor die lewe gaan en begin 'n date, vind ek uit maar die skoene moet blink. En die ram moet nou na die girl toe. Wow. Die skoene moet blink. So toe jy begin met u vrou nou, kan ek sê vriendskap aangaan, toe sorg jy dat die skoene blink. Die skoene blink, ja, apostel. Die skoene moet blink, ja. Was dit die geheim? Hy was die geheim gewees by my. Skoene moet blink, ja. Hy's 'n powerful Here. Ek hou daarvan. Ja. Ek hou daarvan. Ja, hy was 'n goeie pa gewees. Ek kan nie sleg praat van hom, regtig waar. Elkeen het sy foute in die lewe gemaak, of elkeen het sy foute. Natuurlik, ja. Ek sal nie dink om oor te praat nie, maar dit wat hy vir my geleer het, is wie ek vandag is. Daar sy. Sterk. Ek dink die paar aspekte wat jy al klaar genoem het, maak so 'n verskil. Ja. Maak so 'n groot verskil. En as ek moet aflei ook self en soos u gepraat het, hy was 'n baie hardwerkende man. Baie hardwerkend. Baie hardwerkend. Hy het vasgestaan in wat hy moes doen. Ja. Is dit waar? Ja, dit is baie waar. Soos ek sê, die brandweer was sy lewe gewees. Hy het alles daarin gedruk. Ouens wat in die brandweer ingekom het, ek het nadat ek by my werk klaar gemaak het in 2009, het ek ook by die brandweer vir 'n tyd gewerk. En by die brandweer by die hek was 'n rooi lyn. En toe het ek eendag vir reeds vir die adjunkhoof Aploon gevra vir wat is die rooi lyn daar? Toe sê hy vir my, weet Lincoln, jou pa, Piet, het hy rooi lyn daar gemaak. As hy oor die rooi lyn kom, is daar no turning back. Okay. There's no turning back. Ja, so hy was pa, hy was man, hy was coach, hy was alles. Hy was vader, hy was mentor en hy was coach soos jy sê. Hy was alles gewees, ja. Hy was alles gewees. Hy was alles. En ek dink baie mense het seker maar in daai tyd ook baie na hom opgekyk. Baie het opgekyk na hom in die werksbedryf veral. Ja. Ek kon dit gesien het die dag met die teaterbestelling of met die toeriste lê. Ja. Kon ek gesien het van die brandweermanne. Dit het hulle baie diep seer gemaak, ja. En het van hulle baie geraak. Ja. En die stories wat hulle vertel het. Ja, it's amazing. Ek dink dit is iets wat jy nou begin aanraak. Ek wou nie in daai area ingaan nie, maar weet jy, ons as manne, by kere gaan ons deur goed in ons lewens in. En een van daardie aspekte wat ons deurgaan is ware geliefde van ons. Afsterwe. En dan raak dit baie emosioneel. Ja. En weet julle manne, en miskien moet ons dit vanaand ook leer, behalwe die mooi dinge, wat ons nog gehoor het, alles van Piet, en die powerful stuff, die power stuff, yes, is dat manne moet leer ook om in voeling te kom. Ja. Met hulle emosies. Ek weet nie of jy saam met my stem nie. Dit is baie waar, apostel. Ek het baie emosioneel gewees met die afsterwe van my pa, want ek en hy het in die laaste dae nog meer nader aan mekaar beweeg.
En ek kon hom nog die voorreg gehad het om saam met hom oor die Bybel te praat. En sekere skrifte met hom gedeel het. Maar die oomblik toe hy sterf, dit het my vrou gekos om my kop op haar skouer te lê, of my kop op haar skouer te lê, ja. En dat sy vir my getroos het, en van die slag was te hard geweest, vir wat hy beteken het, en wat hy gedoen het in my lewe, en skielik is hy weg, ja, dit is 'n emosionele knou geweest, ja. Ja, ek sal dit glo, man. Mense sê baie keer, ons geslaan so 'n bietjie gepraat daaroor, en dit is waaroor hierdie reeks so gaan, manne wat hulle so hard hou, hulle so hard, hulle sê, nee, ek heilie, ek gaan ook nie vir ander om vergifnis vra nie, as ek gefouteer het nie, en ek bly reg, ek is nooit verkeerd nie, die houding. Ja, nee. Ek dink ons leer hier vanaand weer eens, dat as manne, moet ons die besluit maak, om te kan besef, dat die Here het vir ons ook emosies gegee. Ja, definitief. En weet jy, dit sluit aan by vanaand se skrif weer eens. Ek het die skrif gestaan gedoen, maar ek wil dit graag weer vanaand doen. As amper soos die Here met my praat, en ek het gestaan daar ook bedien op die Caledon Interkerklike Leierskapsforum, maar met 'n ander konsep weer. En in Genesis 1:26, en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. So wat u vanaand gepraat het, was vir my nogals baie in die lyn van hierdie skrif, waar u gesê het, u pa is 'n kwaliteitspersoon, u pa was 'n presiese mens, baie netjiese mens, en 'n mens wat vorentoe gekyk het. Baie hardwerkende persoon. En hier sien ek die konsep, dis konsepte, daai kwaliteite wat uit die Here uitkom. En ek dank die Here, en die ander aspek wat ons nog net vanaand aangeraak het, is dat manne kan en moet verstaan dat hulle het 'n emosionele sy ook. Ja, nee, definitief. En hulle moet 'n aanraking kom met dit. Jy kan maar nou hoe hard wees. Ek het gedink, as my vrou of iemand of my kind of my ma of my pa die dag sal sterf, ek sal nie heilig. Want ek is daai ou wat is ek is daai ou wat is al. Maar die oomblik toe my pa toe ek die nuus hoor. Ja. Dit het hy vir my. So wat sal u vir die kykers sê? As u dit nou vir my sê. Apostel, as 'n man, daar is 'n sensitiewe plek in jou binneste. As 'n man, ja. Daar is 'n sensitiewe plek in jou binneste. Al wil jy dit nou nie vir mense wys nie, maar iewers in jou op 'n hoekie, of iewers op 'n klip in die berg of in die bos gaan jy sit en jy gaan 'n traan stort. Al weet mense nie daarvan nie. Want dit het baie keer met my gebeur. Ek het gewerk in Rotary Way in die berg, het ek gewerk waar daar nie mense is nie. Daar mag nie mense kom by die waterplant nie. Daar het ek gesit en huil. Wat niemand van weet nie. Maar dit wat ek wil probeer sê, jy kan jou hoe hard hou, maar binne in jou is daar 'n sensitiewe plek. Nou kom ek gooi 'n controversial question. Maak dit vir jou minder man, en jy moet ook daar kyk, jy moet nie vir my kyk, jy moet na die kykers kyk. En ek wil die kykers vra vanaand, maak dit vir 'n man minder man, Pastor Lincoln, om te huil, om emosioneel ook te wees in sekere tye in. Apostel, ek weet nie of het vir ander ou minder man maak, of vir my minder man maak, maar as jy moet huil, moet jy huil, dit moet uitkom. Dit moet uitkom. Okay, so 'n man, so eintlik wat u sê is, 'n man is geregtig om te huil. Hy is geregtig om te huil. Hy maak nie minder man nie. Nee, maak nie vir minder man nie. As hy wil huil, dan moet hy huil. As hy wil hê, ek moet hom self kom help huil, as ek vir hom kom help huil. Wow. Maar hy moet dit uitbring. Wow. Hy moet dit uitbring. Sjoe. Hy kan vir hom. Dit raak nog gevaarlik hier so, liewe luisteraars en kykers. 'n man try om sterk te wees, 'n man try om vir sy vrou en sy kinders te wees. Ek is die ou, ek het nie nodig om te huil nie. Maar somewhere along the line raak het hom, Apostel. Somewhere along the line klim in sy kar en hy ry en hy gaan sit by die see. Daar rol die traan, maar sy familie weet nie daarvan nie. Ja, ek weet al van gevalle van manne wat by die see gaan sit. Ek weet van vriende van my wat by die see gaan sit, laat hulle vrou of hulle kinders sien hulle doen dit nie, maar hulle gaan sit daar en hulle gaan huil daar. So hy hou vir hom sterk, maar hy is geknak, hy is sensitief. Hy moet huil. Dit is nog, weet jy liewe kyker, luisteraar, dit is 'n gevaarlike ding wat ons vanaand praat oor manne.
en hoe manne kom by 'n konsep van om ook te verstaan dat ons lyk my ons is geregtig of is dit 'n voorreg om te huil? Seker al twee. Dit moet seker al twee wees. Want toe ek van my word, soos ek sê van my pa, toe was dit vir my 'n voorreg om te huil. Toe was dit vir my 'n voorreg om te huil. So nou wat vir my interessant is dat iets genoem van die kwaliteit wat die pa gebring het, die presiesheid, iets gehoor van ons het gehoor van die netjiesheid, ons het gehoor van ook die feit dat hy hardwerkend was en dan dat 'n mens kan kom by die punt om te kan sê, maar jy kan in kontak kom met jou gevoelens. Jy is geregtig om jou gevoelens ook uit te leef. Ja. En ek dink op 'n positiewe manier ook selfs om te huil in daai verband in. Ja. En het dit vir u beter laat voel toe jy huil as 'n man? Ja, dit het vir my baie beter laat voel want is wat sou gebeur het as ek die emosies binne gehou het. Ja. Jy verstaan? Maar toe die oomblik toe ek dit uitbring, toe dit my beter laat voel. Toe kan ek aangaan met die reëlings, ek kon aangaan met daaglikse dinge as in plaas van teruggetrokke sit en iemand moet my bejammer. Want my pa is nou dood. Ek hoor wat jy sê. You understand? Ek het gehuil en die next dag toe was ek was emosioneel ek is nog tot vandag toe is ek emosioneel, maar ek gaan aan. Ek kan nie stil sit in 'n hoekie en dat iemand my moet jammer kry nie. So, as ek dit gou kan opsom, net op daai een punt. Hier is 'n skrif wat praat van ek dink u sal moontlik ook bekend wees met die skrif waar Jesus betrokke was in Johannes 11 en waar die skrif sê in Johannes 11 vers 35 en dis glo die kortste skrifgedeelte in die Bybel in wat dit sê Jesus wept. Jesus het geween omdat sy vriend Lazarus oorlede is of dood is. Ja. Jesus sê wel nie hy slaap nie. Awesome. So eintlik kom ons daar op daai punt om dit af te sluit vanaand om te kan sê Jesus het ook gehuil. Jesus het ook gehuil. Amen. So manne, weet julle wat, kere dink ons is so taaf, ons is so sterk, ons is so smart. En ons is smart. Ja, ons is smarter as die smartste phones. You know? Maar daar's kere wat ons seer kry en dan sal 'n manier net wat is dit op een manier ook uitbring en dit is by kere wat ons huil. Ja. En so baie waar. Ons moet onsself toelaat ook self by kere om te kan huil. Ja. Om te kan ween. Want nie een van ons is 'n klip nie. En my vrou sê gewoonlik vir my altyd kyk hoe jy jouself gedra want jy het ook emosies. Exactly. En Johannes 11:35 sê Jesus het geween. Sure. So die Jode sê toe in vers 36 kyk hoe lief hy hom gehad het. Amen. Prys die naam van die Here. So daar's 'n koneksie. Dis 'n fisiese uitlating, maar dit het 'n emosionele koneksie. Ja. En ek het al gehoor ook al hoe mense sê dat wanneer jy huil is dit amper soos nadat jy gehuil het, is dit amper soos nou is dit amper soos iets nuuts weer. Ja. Wat jy kan opstaan en jy kan weer opstaan en die lewe in die oë kyk en jy weet dat moontlik genesing gaan kom, dat moontlik vryheid gekom, dat moontlik vergifnis gekom. Ek weet nie. Dit voel soos 'n varsheid oor jou kom. Voel soos 'n las wat uit jou uit is. Dankie vir dit ook. Dankie vir dit ook. Ja, nee? Soos 'n las wat van jou af is, ja. Jene. So manne, daar het jy dit vanaand. Ons hoor vanaand hoe Pastor Lincoln met ons praat. Pastor Lincoln, dankie dat u vanaand met ons praat oor hierdie konsep. Dit is so 'n diep konsep dat ons net vanaand kon deel in sake dit. En ek vertrou die Here dat God ons werklik waar sal ontmoet in die verband en van manne oral dat manne sal begin sien in general. Kyk, daar is manne wat definitief staan in hierdie goed hoor van kwaliteit, van presiesheid, van wat het ons gesê, hierdie produksie, om ander te help, om my netheid, om my persoonlikheid uit te bring van oorwinning en trots in jou werk. Daar is manne soos daai. Maar ek wil tog net vir u sê, kom ons verbeter onsself. Kom ons raak sterker in dit. Kom ons wys vir ons kinders, ons jong manne, ons jong vroue, ons jong dogters, ons seuns, wat hulle nog meer kan vermag. Sou hulle hierdie prinsipe wat ons vanaand gehoor het,
toepas in hulle eie lewens. En dan, daar's niks fout om te huil nie. Nee, manne, as julle wil huil, huil. Huil. Ons moet eintlik die titel gee, jy kan huil. Jy kan huil, ja. Ja, maar jy verstaan die konsep wat ons deurbring. So, Pastor Lincoln, baie dankie. Dis 'n voorreg. Ons gaan weer vir Pastor Lincoln net op saam met ons weer, en ons gaan weer saam, hulle doen saam met my die reeks. Amen. En ek is dankbaar vir die Here dat hulle saam met my die reeks kan doen. Ons gaan ook later moontlik in die program 'n bietjie hoor van manne wat wel nie 'n pa gehad het nie. Wow. En hoe hulle dit ervaar. Verstaan? En nie uit 'n dit gaan nie oor 'n negatiewe konsep nie, maar ons moet leer uit hierdie konsepte uit en ons moet iets daaromtrent doen. Ja. Ons kan dit net so los nie. Verstaan nie? Daai gaan 'n bietjie diep wees. Daai gaan 'n diep saak wees. Ek byt net op my tande vir daai ene, maar ons gaan nie stop nie. Ons manne moet leer ook uit dit uit, en ek leer uit dit. Ek het vanaand baie geleer. Amen. Baie dankie, Pastor Lincoln, en vir my was dit weer 'n eye-opener op sekere goed om te kan sê, wow, that's nice. That's nice, ja. That's powerful te hear. Dit verander lewens. Maar kom ons bid saam, ons sê vir die Here dankie, en dankie dat U vir ons toegelaat het om in die space te kom, en alles seën vir U, en ons vat die Here op sy woord. Amen. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ons sê vir U baie dankie vanaand dat ons as manne kan leer vanaand weer eens. Here, dit is so 'n powerful discussion gewees om te kan verstaan dat die Here is vir ons. Yes, ek weet baie mense wil nie na hierdie tipe van kontroversiële aktualiteitsprogramme en goeders luister nie of kyk nie. Maar dis fyn. Ons gaan een of ander tyd daar kom. Maar ek bid vir die wat wel kyk en die wat wel luister, dat die Here hulle harte en ons harte aanraak. Here, om te sien hierdie positiewe prinsipe wat na vore kom, en dat ons dit ook kan gebruik in ons eie lewens en kan sien dat ons voorspoedig sal wees en oorwinning sal wees in Jesus wonderlike naam. Amen. En amen. Baie dankie. Liewe kykers, baie dankie dat u tyd saam met ons spandeer het. Dit was nou 'n nice tyd saam met Pastor Lincoln. Ek is Leon Benjamin. Ek is Lincoln Benjamin. Jubilee International Ministries. Alles seën vir u. Bye-bye. En hou ons dop op Facebook. Kyk na ons YouTube channel. En like ons, subscribe, follow us, wat ook al daar gevra word. Sê vir die vriende en die familie, hulle moet opsy. Ons gaan Pastor Lincoln en loop saam met ons in hierdie journey. Baie dankie. Baie dankie. Geseënde tyd vir u en die gesin. Amen.